Goeiedag. Ons is op die lentereis. Mag dit in jou persoonlike lewe ook vir jou baie beteken. Vandag begin ons met hoop wat optel. Hoop wat optel. Die teks wat ek hiervoor gebruik kom uit die Psalms uit. Psalm 4 vers 2. God wat aan my reg verskaf. Antwoord my as ek roep. Toe ek in die noute was, het U vir my ruimte gemaak. Wie is my genadig? En hoor my gebed, wees my genadig en hoor my gebed. Ek is oortuig daarvan dat jy al ergens in 'n kerk of dalk in 'n klassieke konsertuitvoering hierdie woorde in 'n lied gehoor het. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Dis eintlik die woorde wat in die teksvers van vandag voorkom. In heelwat Afrikaanse kerke word hierdie, ek gaan nou sê Grieks-Latynse, ek gaan nou verduidelik, woorde opgevolg met die afrikaans. Heer wees ons genade, Christus wees ons genadig, Heer wees ons genadig. Die besondere lied en melodie het sy oorsprong waarskynlik in die vroeg-oosterse kerk en is interessant vertaal uit Grieks, Kurios wat meneer beteken, maar vir die Nuwe Testamentiese kerk was dit Here, hy's die Here van die kerk. En dit is die term wat gebruik is om Jesus as hoof van die kerk aan te dui, soos ek gesê het. Die term is Grieks, maar hy's net so oorgeneem in Latyn. En dis nou waar die Eleison vandaan kom. Dis die smeking om genade, 'n roep om ontferming, ofderwel 'n roep om hoop in 'n tyd van donkerte en die vraag is nou waar in die Oosterse Kerk het hierdie lied sy oorsprong? Een van my bronne dui dit aan as die Oekraïne. Dink nou net, hoe kry dit nuwe betekenis vandag? Die statistieke oor die sterftes en gewondes in hierdie oorlog wat pas sy eerste jaar hier geleef het is nie heeltemal duidelik nie. Maar loop beslis in die duisende. Die sinloosheid daarvan skree uit in die hemel. Dur fense dit waag om te spekuleer oor motiewe? Egoïsme, mags uitbreiding, soeke na roem. Wie ook al daaroor spekuleer? Dit kom terug na die sondegebrokenheid wat steeds donker wolke oor ons lewe gooi. Kyrie eleison, hierrebees ons genadig. En tog is daar meer as bloot hierdie sug na hoop in hierdie liedere. Verskeie komponiste in die geskiedenis het aangevoel dat daar in hierdie woorde inspirasie is om nader aan God te leef om sy geboye met erns te beleen en daarin rus te vind. In 1833 skryf Mendelsohn sy weergawe van hierdie lied vir beide die literse en nogal die anglikaanse kerke. Hy span hierdie woorde in en laat dit oorloop in 'n versoek wat so kan vertaal word: Here, draai ons harte na U toe en skryf U geboye in hierdie hart wat na U roep. Dis mooi, né? Nee? Dit word dan meer stemmig uitgevoer en verskeie toonhoogtes toor met jou emosies en laat jou werklik hunker na God. Dit gee jou 'n wyeer uitsig op hierdie kort lied. Dit word 'n sambreel waaronder die wêreld kerk saamkniel en ons saamsnoer voor die troon van God in aanbidding. Nou word die bede baie gepas hier in die seisoen van lent. Die omstandighede in ons land met sy oorvloedige politieke intriges en veral beerdkrag ook nie jy is bevorderlik vir lewensbeplanning nie. Jy moet kanaandie skedules inreken, verliese probeer beperk en jou hart vashou. Kyrie eleison. Maar wag tog so 'n bietjie. Vir gelowiges is daar altyd 'n uitsig op 'n horison en dalk bied beard graag jous 'n geleentheid om jou hart stil te maak vir God. Voordat jy nou kom oor sonkrag, oor die omsetter en die lawaai van die kragopwekker, Maak die afspraak met die Vader om tydens 'n kragonderbreking die, die geleentheid te skep vir 'n paar oomblikke stilte in gebed. Heer, wees ons genadig. Christus, wees ons genadig. En laat die stilte met jou praat. Kom ek deel met jou 'n baie persoonlike ervaring van hierdie gebed. My kollega aan die gemeente waar ek dien, is 'n baie knap predikant. Goeie teoloog, geliefde prediker, gesogte pastoor. Eweniens nog 'n drawer ook. En 'n baie gesonde 61-jarige. 'n Kort tydjie gelede is hy op sy drafroete en hy steek 'n besige kruising naby Sespastorie oor toe die straatlig helder groen vir hom wys. Uit die bloute kom 'n motor uit die westryd. Ignoreer die rooi lig, storm en volle vaart deur die kruising. My kollega word deur die, die slagoffer van hierdie verkeersoortreding in 'n land met ernstige beserings in die intensiewe sorg van 'n hospitaal. Ons hele gemeente is in skok en aggressiewe klanke klink op. Ek word meegevoer deur hierdie wrakgedagtes en brom onderlangs oor wetlike oortredes en wat dit kan vermag. 'n Gemeentelid wat in Engeland woon, bel my een aand laterig met die vraag: "Het jy al vir die oortreder gebid?" Sjoe, dit was 'n voltreffer, reg hier aan die begin van lent. Ek gee hoog op oor die Kyrie Eleison gebed, maar wat van die oortreder? Ek het skaam op my knieë gegaan en eers net lankstil geblei. Gewonder of ek nie bietjie uitstel moet vra vir hierdie ene nie. Ons Here het ook stil geblei. Doet besef ek, ek moet nou laat gaan van hierdie wrok gedagtes. Heer, wees my genadig. Christus, wees my genadig. So ook vir die verkeersoortreder wat my kollega se vrugbare loopbaan so roekeloos in gevaar stel. Die gebaar het ook oorgespoel na ander lidmate toe en dit snoer ons net regtersaam in op regte gebedserns. Maar ek wil tog afsluit met 'n fermaning. Dit geld vir die Kyrie Eleison gebed sowel as lent. In 1985 stel die rockgroep Mister Mister 'n musiekalbum vry onder die tema Welcome to the Real World. Een van die lede van die groep het sy weergawe van Kyrie Eleison geskryf. Die lied gee voor om 'n versoek te wees vir beskerming op die pad in die donker wêreld. Dit geskied met donderende tromslag en dans en geluwe. Heel jolig. Dit, so ek reken, mis die doel van die gebed. So terwyl ons die lent reis aanpak, moet ons dit met blymoedigheid maar ook met soberheid aanpak. Eenvoud, onopgesmuktheid, sonder geraas of gesoeke na gehoor. Kom ons stap saam op hierdie pad. Here Jesus, baie dankie dat hierdie gebed in die kerk se geskiedenis ingesluip het en steeds vir ons 'n instrument is om ons te begelei op ons roete, saam met u nader na u toe. Ek bid Here dat hierdie ontfermingsroep wat na u toe opstyg vanwaarof dit oral in die wêreld gebeur, u hart sal raak en u hande sal beweeg sodat daar uitkoms sal wees. Maar sodat mense ook hulle harte tot u sal neig. Hulle paie sal verander om nader aan U gebooie te leef, veral die liefdesgebot. Hoor ons dit as ons dit vra in die wonderlike naam van Jesus ons Here. Amen.